Hoe sterk is jou onderskeidingsvermoë? Kan jy sien wanneer iets goed is? Kan jy sien wanneer iets nie reg is nie? Hoe onderskei jy goed wat jy nie kan sien nie? Want ons leef in die vlees, maar ons leef ook in the spirit. So hoe kan ek nou onderskei tussen goed en verkeerd? En vandag wil ek jou kom vra dat jy eerder na die Here toe gaan en vra vir die Heilige Gees om jou te help om te onderskei tussen wat goed is en wat verkeerd is. Want party goed kom asof dit goed is, maar dan is dit nie reg vir jou nie. Soms lyk dit soos 'n seëning, maar dan is dit nie. En ek sal daarvan weet. So ek wil vir jou vandag aanmoedig. Vra die Here om jou onderskeiding vermoë te versterk.